Baie welkom by In die Tunnel, sportnaweek wat weer besig is Saterdag en Sondag. Vir al die Masters, dit is lekker groot golf. Die eerste grootte van die jaar. Dit is nie goed vir 'n mens se slaap nie. Mens kyk tot diep in aan die golf as jy alles wil kyk, maar dit is lekker opwindend. Maar dis nie net golf waarna ons gaan kyk nie. Bahrein, dit is die Formule 1 wat voortgaan, dis die 4de naweek. En nou interessant, daar is 'n groot geveg daarbo met Max Verstappen en Lando Norris. Rugby in Europa, dit is die Bulls wat nog daar in aksie is. Ons hoor wat sê Mike Potgieter. Sokker, Premier Liga wat voortgaan. Ons hoor wat sê van die afrigters en ook 'n speler hierdie keer van Newcastle. En op die tennisbaan is dit Monte Carlo Ope. Carlos Alcaraz gee vir ons sy mening. En dan in Namibië, groot klomp sport, lekker groot derby daar in Rehoboth. Dit is die Rio Falcons teen Rehoboth. Dit is Saterdag se rugby. Ons gaan daaroor ook gesels. Maar kom ons begin, ons skop af met daai golf. Dis die groote, dis Augusta, Georgia. Dis die meesters. Ronde 1 is agter ons, Justin Rose van Brittanje. Hyseling van Engeland. Baie goed gedoen. 7 onder baansyfer uit die 18de hoënsyfer afgestaan. Anders was dit nog laer, maar 7 onder, baie goeie ronde. 3 houe voor die naaste manne. Corey Connors van Canada. 4 onder. Scotty Scheffler, hy is die gevaarman, verdedigende kampioen, eerste in die wêreld. Hy is ook 4 onder baansyfer. Rory McIlroy, baie in die nuus gewees. Hy probeer die Grand Slam, al 4 grootes wen. Hy kort nog die meesters. Hy was baie goed op stryk vir of op pad om 'n goeie eerste ronde te speel. 4 onder syfer gewees, so diep in sy tweede 9, maar toe het hy 2 dubbel brouhoue aangeteken, gelyk aan syfer. Suid-Afrikaners sukkel effens. Charles Schwartzel is die beste 2 oor baansyfer. Christian Bezuidenhout 4 oor baansyfer en Tristan Lawrence 7 oor baansyfer. Dis alles in die eerste ronde. So maak maar reg, Vrydag aand, Saterdag aand en Sondag aand groot golf laat in die aand. Maar kom ons hoor wat sê van die spelers. Eerstens is dit van die manne wat klaar maak. Dis Bernard Langer. Legendaries, hy speel sy laaste toernooi en hy het eintlik emosioneel so laaste keer wat hy nog praat daar in die media. Dit is Bernard Langer. It's incredible, and the things they continue to do with the drive, chip and putt that I witnessed yesterday again, you know, the kids having a big smile on their faces, the ladies amateur tournament, the tournaments they sponsor and provide in South America and Asia, and on it goes. The Masters brand has grown to unbelievable heights. And when you look around you don't see a tent. Everything is a solid building for 1 week of the year. And you go from the cheap food for the patrons to the parking. I don't have to tell you, you know all that. But I'm just throwing out a few things that makes this tournament so special. And for me as a past champion, you know, to have our own locker room, to have our own parking facility, it's really unique and it means a great deal. Dan Bernard Langer, 'n legendariese speler en hy het baie vir die sport beteken natuurlik en dit is hy is emosioneel, maar as mens hoor wat alles daar gebeur op die baan, dit is een van die beste toernooie ooit. So klomp jare terug 2010 was ek bevoorreg om so een van die rondes daar te kyk. Dit is regtig 'n groot bederf. Kos is lekker, die kos is goedkoop en dit is absoluut briljant georganiseer. Dit is die meesters daar by Augusta. Maar kom ons hoor ook wat sê die voorloper en dit is Justin Rose. Nadat hy klaar sy eerste ronde gespeel het hom daar in die media konferensie 'n paar vrae gevra. My good is good again, so I'm excited about that. I feel like I'm really working on good things within my game, and I've seen an uptick in my practice and how I'm going about my practice. I'm working a little bit differently, working a little bit harder, and I think that's been showing for me on occasions this year. So obviously, you know, you come into the first major of the year, there's a lot of emphasis on how do you peak, how do you go through the preparation cycle to feel like you're going to play well. And yeah, my range work this week's been good, but you know, my practice rounds haven't been perfect, but in some ways that's good, you know, to come in slightly under the radar. I played last week in San Antonio, made the cut, but, you know, finished middle of the pack. But sometimes there's a lot of learning to that, and I feel like I've adjusted really well as this week has gone on, and obviously timed it just right to play well today. En dan Justin Rose, die voorloper, en dit is nog vroeg in die toernooi, maar dis handig om 'n 3 houe voorsprong te hê. Justin Rose van Engeland. Dan groot nuus natuurlik is of Rory McIlroy die grootte kan wen om die Grand Slam te wen. Nog net groot spelers soos Gary Player, Tiger Woods en Jack Nicklaus en Ben Hogan kon al 4 die grootes wen. Hy kort nog net die meesters. Baie druk op hom. Kom ons hoor wat sê Rory McIlroy. But yeah, I think the biggest thing, I don't think the course plays any differently. You know, you've got the 4 new greens on 1, 8, 15 and 16, which I think everyone saw, you know, the ladies playing here on Saturday, that, you know, those greens always are a little bit firmer, especially 15, for example, watching the ball shoot through that green. But
From a tee shot perspective, there's a couple of tee shots that are maybe a little less visually intimidating. Thinking like a tee shot like 10, with a little bit of that tree loss on the left side. Your target there is that that sort of TV or that camera tower down there at the bottom of the hill. You used to not be able to see that, and now you can see that pretty clearly. So, visually it looks like you don't have to turn the ball as much as you used to. There's a little bit more room on the right side of 3 if you want to hit driver up there. There's a couple of overhanging trees that aren't there anymore. But really, apart from that, I think it's pretty much the same. But definitely a couple of tee shots that look a little bit different. Dan Rory McIlroy, dis die meesters wat voortgaan daar by Augusta, Georgia. Ook in Suid-Afrika, 'n groot toernooi, die SA Ope vir vroue wat gespeel word. Dis by Erenville, 'n pragtige baan daar in Somerset West. En Bonita Brendan van Namibië wat baie goed gevaar het in die eerste ronde, 6 onder baansyfer gespeel, net so 1 nou agter die voorloper gewees. So dit maak die naweek klaar. So sterkte vir Bonita ook in die SA Ope daar vir vroue in die Kaap. En dan kom ons gaan na die vinnige motors. Dis Formule 1, dis Bahrein, dis die 4de naweek van die jaar. Tans is dit Lando Norris en Max Verstappen wat baie naby mekaar is na 3 Formule 1 wedrenne. Lando Norris 62 punte, Max Verstappen 61, dan Oscar Piastri, ook in die McLaren soos Lando Norris 49 en George Russell 45 punte. Dis daai eerste manne. Ferraris wat bietjie sukkel, hulle is bietjie laer af, 20 punte het Charles Leclerc en 15 het Lewis Hamilton. Kom ons hoor wat sê MW Welman, hy's ons kundige hier met die vinnige motors met die Formule 1, hy's van Megaphone Sport. Hier is MW Welman. Die Bahrein Grand Prix is die tweede van 3 wedrennery alweer, sogenaamde triple headers. McLaren het die eerste 3 wedrenne van die seisoen soort van oorheers. Hulle het 5 uit 'n moontlike 6 podiumposisies ingeneem. Hulle het natuurlik laasweek sleg deurgekom teen Max Verstappen wat eintlik die wedrenne gewen het deur Saterdag op die voorste plek op die Wespenrose te kwalifiseer. So hierdie nuwe generasie Formule 1 motors, die groot lawaai was dit hulle gaan makliker wees om agter mekaar te ry, hulle kan makliker verbyvat. Al daai dinge het net met dadels van gekom en as jy voor is kan niemand jou verbyvat. Daar's baie bitter min verbysteke. En hierdie is maar die 4de wedren in die geskiedenis van Formule 1 wat die top 6 jaars in dieselfde posisie geëindig het as waar hulle begin het. So daar het net maar niks gebeur in die Japaneese Grand Prix nie, was 'n redelike vervelige ding, as almal lekker gesit en gaap daar vroeg in die oggend. So ja, ons hoop maar hierdie naweek by Bahrein is dit 'n beter situasie. Die spanne ken natuurlik almal Bahrein baie goed. Formule 1 doen hulle toetse voor die seisoen begin hierso, gewoonlik elke jaar. Hulle partykeer doen dit by Barcelona, maar die jaar was hulle weer by Bahrein. McLaren het baie goed gelyk hierso. Ferrari het ook goed gelyk hierso, maar Ferrari het intussen die klits 'n bietjie kwyt geraak. Hulle het 'n dubbel diskwalifikasie gehad in China en hulle is so 'n bietjie op die agtervoet. Die motor is nie heeltemal waar hulle gedink het dit moet wees nie. Red Bull aan die ander kant, die briljante Max Verstappen het alweer aangeslaag om met 'n motor wat eintlik maar soos 'n donkiekar ry, die blitsvinnige McLarens die loef af te steek en Red Bull is blykbaar besig met 'n klomp ontwikkelings. Hopelik kan hulle weer 'n bietjie van 'n meer interessante wedren vir ons besorg hierdie naweek. Natuurlik hierdie naweek sukses die Bahrein Grand Prix. Dit is 'n baie warm plek, natuurlik aan die woestyn in die Midde-Ooste. Die bande wat hulle naweek gebruik vir die hardste 3, die C1, die C2 en die C3 bande wat hulle ook gebruik het in Japan. Nou ons het gesien hierdie motors het bitter min bandverweer met hierdie harde bande, so ons gaan waarskynlik weer net 'n een-stop strategie kry en dit beteken ook dit gaan weer eens waarskynlik vervelig wees. Die baan is natuurlik 5,4 km lank, 57 rondes en die wedren begin 5:00 Suid-Afrikaanse tyd Sondagmiddag. Dis natuurlik 'n nagwedren onder die ligte. Wat dit interessant maak is dat mense die drywers se oë kan sien deur die helm en dit gee vir jou heeltemal 'n ander perspektief op Formule 1 as hulle onder die ligte ry. So opwindende wedren, ek sien uit daarna. Volgende naweek teen die Saudi-Arabiese Grand Prix. Baie vinnige baan, 'n straatbaan, iets so 27 draaie, baie gevaarlik, baie opwindend. Kan nie wag vir daai ene nie, maar ek verwag maar weer eens nog 'n redelike vervelige wedren hierdie naweek in Bahrein. Dankie Ari. Ja, dankie MB. Ja, gaan opwindend wees Bahrein Grand Prix en dit is die spanne wat lekker kompeterend is hierdie jaar. Is moeilik om te bepaal wie Saterdag of Sondag gaan wen eerder. Bahrein 5,4 km lank, hy het 57 rondes wat hulle gaan ry in totaal en daai tyd ry hulle 308 km. Is maar baie ver en hy ry kloksgewys so 15 draaie wat hulle het. So dis 'n lekker vooruitsig, dis Bahrein Grand Prix. Ons wat 'n asembreek, ons wat advertensiebreek as ons terugkom, dan gaan ons kyk wat op die rugbyveld gebeur. Natuurlik altyd groot Engelse Premierliga sokker.
Baie welkom terug by In die Tunnel. Ons kyk wat die naweek gebeur op die sportveld. Dit is Saterdag en Sondag, nie net internasionaal nie, maar ook in Namibië. Maar kom ons hoor eers wat gebeur, of ons kyk wat gebeur met die rugby. Dit is Europese rugby. Altyd snaaks as dit Europese rugby is en 'n Suid-Afrikaanse span wat speel, maar as die Europese uitdag nog net die Bulls is daar in die kompetisie. Al die ander spanne van Suid-Afrika het al uitgeval. Bulls speel Saterdag. Dit is 2:30. Dis Namibië se tyd teen Edinburgh. Moeilike wedstryd weg in Edinburgh. En ek gesels met Mike Potgieter. Ons gesels wat ons dink kan gebeur. Bulls teen Edinburgh. Mike, dit is die uitdag toernooi van die Europese kompetisie. Dit klink nog steeds snaaks as Suid-Afrikaanse spanne om speel met die Bulls. Die enigste wat oor is, Sharks, Stormers, Lions uitdag toernooi uit die Bulls swaai nou die vlag vir Suid-Afrika. Dit speel Saterdag, dis 'n wegwedstryd teen Edinburgh. En Edinburgh het goeie vorm gewys. Nou wonder mense hoeveel wedstryde kan jy wegwen. Maar die Bulls wys goeie vorm. Hulle het goeie wen gehad in Frankryk. Ja, ek moet sê ek is nogal beïndruk met die Bulls as 'n toerspan. Hulle het gewys dat hulle kan wegwedstryde wen. Edinburgh daarteen dink ek sal bewys dat hulle nog 'n Suid-Afrikaanse span uit hierdie kompetisie sal wil boener. So dit gaan 'n goeie wedstryd wees, maar dit is soos jy sê, die Bulls staan nou op daai, wil ek amper sê, mespunt van het ek dit nog in my, en ek dink die geluk by die ongeluk is dat die Verenigde Rugby Kampioenskap so 'n bietjie van 'n agtersit gevat het nou, so hulle kan fokus net op hierdie uitdaging. Ja, dankie Mike. Ja, is 'n groot ene. Dit is die Bulls teen Edinburgh. Ander semi of 'n kwartfinale wat hulle gaan dophou, die Bulls, is Gloucester teen Bath. Hulle speel die wenner van daai wedstryd. As Gloucester kan wen, dan moet hulle Pretoria toe kom, maar as Bath wen, dan moet die Bulls eerder dan moet hulle weer ver vlieg, dan moet hulle teen Bath gaan speel in Engeland. Ook Europese kampioene wat voortgaan, dit is die ander deel van die Europese kampioenskappe, dis die spanne wat hoër gekeer was, kom ons sê maar amper die beter spanne wat uitgekom het uit al die kompetisies, en dit is Leinster wat teen Glasgow Warriors speel. Dis 'n groot ene tuis vir Leinster. Dit is Vrydag aand 9:00 wat hulle speel, en dan Bordeaux teen Munster. Dit is Northampton teen Castres, en dan 'n groot daar in Frankryk, Toulouse wat teen Toulon speel. Dit is Sondag. Dan kom ek en Mike praat weer oor wat kan gebeur vir almal in Leinster Glasgow, en ook wat die Franse grootstryd Toulouse teen Toulon. Een wat my oog gevang het, Mike, is Sondag 4:00 Namibië se tyd, en dit is klink amper dieselfde. Dit is Toulon wat tuis speel teen Toulouse. Ja. Dit is by Toulon se tuisveld, twee top klubs van Franse rugby. Ek dink is 1 en 2 op die lys nou. Ja, as ek so Engelse gesegde kan neither one of those teams would want to lose. Maar Ari, ek onthou ek het saam met 'n vriend rugby gespeel wat in die divisie 2 in Frankryk gespeel het, en hy sê dit is dorpe teen mekaar, en ek kry koue rillings as ek daaraan dink. Hierdie is seker een van die grootste Franse rivalries wat daar is tussen Toulon en Toulouse. En as jy gaan kyk so bietjie na die delf ook, die spanne is baie gelyk op. Beide van hierdie spanne het in die afgelope 4 jaar wat hulle teen mekaar gestaan kom, al twee keer gewen het. Ja. So die mees onlangste is waar Toulon 17-6 gewen het, en dit was 2023. Ja. So hierdie spanne speel so elke jaar een keer teen mekaar, maar wanneer hulle teen mekaar speel, dan is dit geweldig groot. En ek dink dit is die tipe Franse rugby wat die wêreld voorlief geraak het. Hierdie spanne wat geweldige groot spelers het, X-faktor speler wat 'n wedstryd in 'n oomblik vir jou kan draai, maar 'n wedstryd wat ek vir jou wil sê gaan amper vir 85 minute aangaan voor jy wenner gaan kry. Ja, dankie Mike. Europese rugby is sterk. Interessant wees wat daar met daai twee Franse spanne gebeur. Dit is Sondag Toulouse teen Toulon. Kom ons gaan na die sokkerveld. Dit is altyd groot. Dit is die Engelse Premier Liga. Dis Liverpool wat nog so aanklou in die voorsprong daar. Hulle het 'n bietjie momentum verloor in die middel van die week, maar dit is hierdie naweek is dit Manchester City, verdedigende kampioen. Hulle het nou te min punte. Hulle gaan hierdie jaar weer wen. Die Hulle speel teen Crystal Palace 1:30 Namibië se tyd Saterdag. Southampton speel teen Aston Villa 4:00, en dan Nottingham Forest wat daar in die top 3 is teen Everton. Kom ons hoor wat sê die afrigter van Nottingham Forest. Dis Nuno Espirito Santo, en dit is Nottingham Forest wat baie goed doen. Eweslik het hulle 'n kans om in daai top 4 te eindig. Daar's eintlik nog 5 spanne wat gaan deurgaan na die Champions League, die groot prestige, die beste van Europa, en ook wat hy dink kan gebeur teen Everton, of wat hy dink van Everton. Hierso is die afrigter van Nottingham Forest. He opens one more space. It's clear now, so more contenders. But in terms of us, doesn't change anything. Our approach will be the same. It's day by day, preparing the players, preparing the game. And like I said before, I think we have a great opportunity to achieve something great.
Can I ask you about Everton? David Moyes has come in the middle of the season. They've had a real upturn in results. What have been the big changes you've seen from David Moyes back at the club this year from perhaps Sean Dyche before? No, it's not about comparing. It's not about comparing. What we see now is a good team, a team that plays with intensity, good players. They're achieving good results, and the organization, it's all there. It's all there, and the talent that they have, of course, they're going to create us a lot of problems on the Saturday evening. Ja, dit dan Nuno Espirito Santo. Ja, hulle sal met ligtig wees vir Everton in daardie wedstryd en dit is ook 'n 4 uur afskoptyd. En dan ook 'n Brighton teen Leicester, dit is ook Saterdag 4 uur en dan 'n groot Arsenal wat tuis speel teen Brentford. Dit is 6:30 Saterdag Arsenal wat baie goeie vorm wys ook in die afgelope wedstryde, veral wat hulle vir Real Madrid in die Kampioenskap Liga met 3-0 geklop het. Kom ons kyk wat Sondag gebeur. Dit is Chelsea teen Ipswich, dit is 3 uur en dan Wolverhampton teen Tottenham Hotspur, Liverpool teen West Ham. Nou dis 'n belangrike een, Liverpool wat nog voor is natuurlik op die puntelys, maar hulle sal met hulle momentum behou vir altyd. Moeilike wedstryd teen West Ham. Kom ons hoor wat sê Arne Slot en veral van die verdediging. Hulle 3 doele afgestaan in die week. Virgil van Dijk, hy staan die verdediging daar agter, hy is van Nederland. Kom ons hoor wat sê Arne Slot van Virgil van Dijk. The message was mainly that I think I told them that they showed great character the second half, but not for the first time this season. We had a difficult first half. It didn't happen a lot, but I can come up with Southampton at home, for example, where we played quite poorly. And normally we are able to make up for that because of the mentality of the team, how fit they are, the subs we can bring. But today it wasn't enough, and now we have a whole week to prepare for West Ham, and everyone needs to be aware, and they are. So I didn't even have to tell them, but the only way we can win a game of football is by hard work, 90 minutes, constant effort. Because I've said it, I think a few times now, we are not the team that's leading at halftime with 3 or 4-0 with 3, 4, 5 acts of brilliance. It's hard work every time we won a game of football this season, except for 2 or 3 games. Dan Arne Slot en ek dink Virgil van Dijk sal aangeskakel en reg wees vir Sondag se wedstryd. Ook Newcastle, hulle speel tuis teen Manchester United. Newcastle wat op baie goeie vorm wys en hulle veg hard vir hy top 4, top 5 posisies. En kom ons hoor wat sê een van die spelers. Ons praat nie altyd by die spelers nie, meestal met die afrigters. Hierso is Harvey Barnes en hy praat oor die vertroue wat Newcastle nou het. It's huge, yeah. Obviously, that was one of our main aims this season was to win silverware, which we've done. But we made it quite clear after that we need to reset. There's a lot to play for, and we've started that period afterwards really well with 2 wins. So we've obviously had the joy of that, but we don't want the season now to finish on a downer by missing out. So yeah, we're fully focused on this. Dit dan Harvey Barnes, een van die spelers van Newcastle United en die afrigter van Newcastle United is Eddie Howe. Kom ons kry sy mening veral oor die span dinamika en veral of hulle daai top 5 of top 4 kan moontlik maak. Hierso is Newcastle se afrigter Eddie Howe. Yeah, that was the biggest challenge for us, I think, and can't compliment them enough because they are a very down-to-earth, humble group who want to do well, want to represent the club in the right way. I think that's shown in the last couple of weeks. It's been a really stable reaction to winning the cup. We've gone back to work in the league and done really well. Afrigter van Newcastle, Eddie Howe, baie goeie seisoen vir Newcastle. Hulle het natuurlik die Carabao beker al gewen, so hulle het al so beker daar in die glaskas. Tans is dit Liverpool met 73 punte voor Arsenal 62. Daar so 11 punte wat daar tussen hulle is. 7 wedstryde wat oor is. Nottingham Forest 57, Chelsea 53 en dan sit Newcastle ook met 53. Die 6de plek Manchester City met 52. So baie naby aan mekaar vir hy top 4, top 5 posisies. Ons gaan die tennisbaan, dis een van die mooiste toernooie sekerlik op die tenniskalender, dit is die Monte Carlo Meesters, TNC daar in Monte Carlo wat hulle speel, dit is op klei. Kom ons hoor wat sê Carlos Alcaraz, hy is tweede gekeer, natuurlik altyd moeilik om so tussen die oppervlakte te gaan, dan speel hulle op harde baan, dan gaan hulle oor na die klei seisoen. Kom ons hoor hoe Carlos Alcaraz die aanpassing hanteer. You know, from the first match I realized how I have to play here on clay. That I had to be myself all the time, and that's the way that I enjoy playing tennis. Just
playing aggressive, just doesn't care if I miss or not. And I realized that after the first set in the first round. After that, I think I'm just feeling better and better. As much time as I spending on court, I think I'm gonna feel better. Hopefully in quarterfinal, let's see how it's gonna be. But I guess I'm gonna feel better moving. Playing, so I think it's gonna be better. Dit het dan Carlos Alcaraz nommer 2 gekeer en dit is die rondes van 16 en kwartfinale wat nog oor die naweek plaasvind. Kom ons gaan na Namibië, daar is lekker groot sportaksie, 'n klomp verskeidenheid van die rugby en cricket en sokker. Groot rugby, die ene daar veral in Rehoboth, dit is die Valke eintlik teen die Bulle, dit is Rehoboth en dit is die Rio Falcons wat teen die Rooi Bulle van Rehoboth speel. So dit is 'n groot Namibiese Rugby Unie se Premierliga. Dit is 4:15 afskoptyd. Al die wedstryde in die Premierliga van die rugby is 4:15 Namibiese tyd, maar maak dit nota FNB Rehoboth of Rio Falcon teen Rehoboth. Dit is 13 of 3:45 Saterdag. Die wat nie daar kan wees nie, skakel in op NTV op kanaal 285 of op online of op die internet oneup2.com. So daar kan die rugby gevolg word. Ook in Swakopmund 'n groot wedstryd, dit is FNB Dolphin teen FNB Unam. Dan is dit by Wanderers in Windhoek, FNB Wanderers teen FNB Grootfontein. En in Kommersdal ook 'n groot, dit is FNB Western Suburbs. Hulle speel teen opponente ook daar in Windhoek. Dit is teen Truscow United. So lekker rugby. Dit is alles in die Namibiese rugby se Premierliga. Kom ons gaan na bergfiets, dit is Rock and Rats en Netbank, dis die cross country wat voortgaan. Cross country, so Afrikaans is miskien buite in die bos waar hulle ry, as mens dit so kan vertel. Daar's UCI punte op die spel en dit is by Farm Windhoek, dit is die IJG proewe wat vir die fietsry van die naweek plaas van Saterdag. En dan FNB Botswana se Golden Grand Prix, dis atletiek wat plaasvind en dan Namibië se 2 atlete Christina Mboma en ook Beatrice Maselingi. Hulle is nou 100 meter in aksie. Dis op Supersport, die wil dit wil volg, so tussen 2:30 en 6:30 wat dit uitgesaai word, groot atletiek in Botswana. Op die rugbyveld ook, daar's lekker sewes, dit is Napsu se Blitz sewes, dit is onder 11 tot onder 19, baie lekker, dit is daar by Affies Park, dit is natuurlik daar by Wanderers Sportgronde in Unis Park, en dit is van vroeg Saterdagoggend is hulle weer in aksie van 8 uur af, die wat nie daar kan wees nie, wat dalk ver is, volg dit op oneup2.com, so van 10 uur af is dit, word dit verbeeldsend op NTV, so is lekker sewes aksie, dit is daar by Affies Park, en dit is die semifinale, wat al vroeg begin Saterdagoggend, dit is alles deel van Napsu se Blitz sewes. Dan vir die fikse drawers, daar's baie van die Namibiese atlete wat die afgelope naweek aan die 2 oseane deelgeneem het, so ek weet nie of hy bene al herstel het nie, maar in Namibië is dit die Namibia Medical Care, so 21 km, 21,1 om die waarheid te sê, 15 en 'n 10 en 'n 5 is daai opsies, en dit begin daar by Doc Jabber, by die hokkieveld, eindig ook daar. Ek dink inskrywings het ongelukkig al toegemaak, maar dit is 'n Windhoek City Runners wat dit aanbied. Die cricketveld, Namibië se vroue cricketspan, die Capricorn Eagles, hulle is in aksie. Dit is Uganda wat nog vir Namibië besoek. Dis die 4de T20 wedstryd wat plaasvind. Lekker om te sien, daar's nou weer cricket. Daar word cricket gespeel by die High Performance Oval, die HB Oval daar in Olympia. So dit is 2 uur Saterdagmiddag. Hulle speel ook Maandag hulle 5de wedstryd. En dan op die sokkerveld, Debmarine, Namibië se Premierliga vir mans wat voortgaan. Daar's wedstryde van Rundu, daar's in Windhoek by Oshakati wedstryde. Ek kan noem miskien van hulle wat ek kan noem, Windhoek die Onafhanklikheidsstadion 4 uur die middag. Dis Saterdag, dit is Bucks Buccaneers wat speel teen Young Africans, en dan 5 uur die middag ook in Windhoek by Unam is dit die tuisspan Unam teen African Stars. Alles lekker groot sokker. Dan ook af te sluit, dit is fietsry, dit is 'n baie groot elke jaar op die kalender. Maak 'n nota as die stad besig is Sondag, die rede daarvoor is Sondag is dit die Netbank Cycle Challenge. En dit is lang afstande 60 km of 60 of 30. Het begin daar by Zoopark aan die middel van die stad, so beplan maar die ry rondom dit, maar dit begin al reeds 7 uur Sondagoggend baie vroeg, so sterkte vir al die fietsryers wat daar in aksie is. Nou ja, dit is dan alles wat die naweek gebeur, dit is internasionaal en in Namibië. Ek gaan verseker, my fokus gaan wees grootliks op daai golf, ek sal my ergens middagslaapies moet vat, maar dit is die meesters wat tot laat aand gaan wees, en altyd interessant wie daar kan wen. Maar ons gesels weer volgende Vrydag, en tot dan groete, en 'n baie lekker sportnaweek vir almal.